Word stil ook so saam vanoggend en mag jy saam hierdie laaste week, tweede laaste week van Oktober, mag jy met dankbaarheid dit tegemoet stap. Mag jy met dankbaarheid ook begin bestekopname doen van dit wat in die jaar met jou gebeur het, ook waar dit moeilik was. Ons teks vir vandag is hierdie wonderlike gedeelte wat Paulus skryf in 1 Korintiërs 15. Ons teksgedeelte is vers 57. Maar ons dank God dat hy aan ons die oorwinning gee deur ons Here Jesus Christus. Natuurlik hier die oorwinning uit die dood, van die vorige verse is hierdie bekende gedeelte. Die dood is vernietig, die oorwinning is behaal. Dood, waar is jou oorwinning? Dood, waar is jou angel? Die angel van die dood is die sonde, en die sonde kry sy krag uit die wet van God. Maar ons dank God dat hy aan ons die oorwinning gee deur ons Here Jesus Christus. Dankie dat hy vir ons die oorwinning gee. En dan vers 58, daarom, liewe broers, wees standvastig, onwankelbaar, altyd oorvloedig in die werk van die Here, omdat julle weet julle inspanning in diens van die Here nie te vergeefs is nie. Julle inspanning in diens van die Here is nie te vergeefs nie. Oh, hy het dit so beskryf, hoe die onverganklike, verganklike liggaam beklee word met die onverganklike. En met die sterflike, met die onsterflike. Nie net die oorwinning oor die dood nie, maar ook oor die sonde en die mag wat dit het. Dit is amper iets wat ons so vanselfsprekend aanvaar of daarin dink. Maar wil jy nie ook die Here ook in hierdie tyd sommer bedank vir die feit dat jy hierdie oorwinning kroon dra, dat jy deel het aan hierdie oorwinning, 'n oorwinning oor die mag van die sonde en die dood. En dat die Here dit vir ons kom moontlik maak en ons saam met hom as oorwinnaars gekroon word. Mag ons met dankbaarheid leef, mag dit ons vertrekpunt wees, diep in ons hart, omdat God reeds dit wat hy vir ons gedoen het, daaruit vloei ons dankbaarheid. O Here, ons kom met dankbare harte na U toe en ons bede is, Here, ons is saam met U oorwinnaars en daarvoor is ons dankbaar. Daarvoor is ons nederig dankbaar, want ons weet, Here, ons verdien dit nie. Maar U het uit U liefde ons deel gemaak in hierdie onverganklike, heerlike erfenis waarvan Petrus praat, wat ons aan kan deel hê. Dankie dat ons saam met U in hierdie oorwinning kan deel. Mag ons ook so U verheerlik en U naam groot maak deur ons lewens. Ontvang ons lof, ontvang ons dankbaarheid. Ons loof U en prys U. Amen. Dankbaarheid op ons lippe, dankbaarheid in ons hart en ook daar waar ons gaan, mag ons die lewe met dankbaarheid gryp. 'n Mooie dag. Totsiens.